Oom Pieter, jy kan nie langer op jou laat wacht nie. Die koloniste stroom hier van die oostgrens al weg en André Spotgieter trek is al lang al oor die groot rivier. Ek weet het, vriend, ek weet het maar al te goed. Ons mense het oom Pieter nodig, brood nodig. Oom is een gerespecteerde man, oom met die kennis, die inzicht, die takt en die drijfkracht. Moet ek jou ding vertel, Kaneels Meijer? Ek het my besluit geneem. Om te trek, bedoel jy? Ja, om te trek. Oom Pieter, ek weet waarlik nie wat om te sê nie, maar... Dankie, oom Pieter. Baie dankie. Het was nie vir my makkelijk nie, jy weet het. Ek weet het maar al te goed, oom. Ek wou die dinge wat hier aan die oostgrens verkeerd is, hier recht maak. Ek het altyd as verkeerd beskou dat ons mense deur die owerheid weggesmyt word. Ek wou die Kaap tot hulle sinne probeer bring. Maar André Stokkenstrom en ek het 'n kwaai uitval gehad. Ek weet nou dis hopeloos. Die mense sal oom Pieter immer dankbaar bly. Ek het 'n manifest opgestel, waarin ek ons klagtes en ons beginsels uiteengesit het. Ek sal dit in die Grahamstown Journal laat publiseer. Laat ek 'n bietjie sien, oom Pieter. Is 'n lewige dokument. Ek sal net enkele van die dinge vir jou noem. Ons stel ons standpunt oor die aanhoudende plundering wat ons moet verduur. Ons kla oor die onregverdige blaam wat deur oneerlike mense onder die dekmantel van godsdienst op ons gelê word. Dis so waar, oom Pieter, so baie waar. Ek noem nie net klag, dis nie maar ook beginsels. Ons streef na die beginsel van ware vryheid, dat ons niemand sal molesteer of hulle eiendoms ontneem nie. Ons wil in vrede met die inboorling stamme lewe. Ons sal geen bemoeiing van andere dood nie en ons eie sake bestuur. Prachtig, oom Pieter. En laastens wees ek daarop dat ons een woeste en gevaarlike gebied binnegaan. Maar ons gaan dit binnen met vaste vertrouwe op die alziende, rechtvaardige en genadige God. Dit sê so. Oom Pieter, gee nie om as ek so lang vir die mense vertel nie. Nee, neef Kaneels, jy kan maar vertel. Maar een ding wil ek baie duidelik stel. Ek is nie as een leier deur die trekkers aangewees nie, ek trek net saam. O, oom sal wel gekies word, daaraan twyfel ek nie. Om sommer maar net gekies te word is nie genoeg nie, Kaneels. Jy weet self hoe daar al klaar verdeeldheid onder partijlaars is. Die mense kan nie besluit waar hulle wil nie. Party wil in die Vrystaat bly, party wil Transvaal toe. En oom, waar dink oom moet ons gaan? Daar is net een plek, Natal. Ons moet die berge oor, Kaneels. Natal het 'n hawe, ons gaan handel dryf in die buitenland. Ons kan daar waarlik onafhanklik wees. As oom sê ons gaan Natal toe, dan gaan ons. Die trekker sal oom volg, dit weet ek. Dit is 'n saak wat noodwendig moet wag, Kaneels. Maar nou is daar baie dringende werk. So die stroompies pa alle kante in die grensdistrikte van Albanië, Uitenhaag en omgeving begin saamvloei, totdat dit 'n rivier geword het, wat noordwaarts oor die grense van die kolonie gestroom het na die omgeving van Tabanchu, waar Piet Retief ten die einde van April 1837 aangekom het. Hy is gevra om hom as leier van die hele trek te laat kies, en na veel oorreding het hy ingestem. Op 6 juni 1837 is hy plegtig as gouverneur ingesweer. Ek, Piet Retief, deur die volkstem wettig gekies tot al gouverneur en opperhoof van die Algemene Verenigde Laar, sweer plegtig voor God Almagtig, dat ek as een deur die volk verkose gouverneur die christelike geloofsbelijdenis na die inhoud van artikel 36 met die aankleef van diezelfde, die katechismus en die liturgie van die gereformeerde kerk sal beskerm. En dat ek in my regering geen ambtenaar sal toelaat in die kerkelike en burgerlike regering, behalwe die wat lidmate van die kerk is en wat van goeie getuigskrifte voorsien is. Daartoe help my God Almagtig. Nou is alles gereed om Natal ons in te maak, oom Pieter. Nee, Kaneels, alles is nog nie gereed nie. Het jy dan vergeet wat ek in my manifest beloof het? Ek onthou die manifest, maar waarvan praat oom eintlik? Ons belofte dat ons niemand van sy eiendom sal ontneem nie. Ons moet met Ngan, die Zulu oproof, gaan praat. Met daardie sluwe woestaar? Die land behoort nogtans aan hom en dis waar ons moet gaan. Maar oom Pieter, die risiko is te groot vir oom in elk geval. Is ek dan nie julle wettige verkose leier nie? Die man wat namens die Verenigde Trekkers moet praat en onderhandel nie? Ja, maar nie met een man soos Dingaan. Juist met een man soos Dingaan. Hy is nie die soort wat met ondergeskikte sal praat nie.
Nee, ons moet hom wees, ons is nie bang nie. Dis sy skelmgeit wat my verontrus, oom Pieter. Ons het aan die oostgrens oor genoeg getuienis gehad van mense soos Dingaanse manier van doen. Dit moet vir ons 'n les wees, oom. Ons sal hom oortuig dat ons met eerlike bedoelings kom. Dat ons eie grond soek, waar ons in vrede naas Dingaan en sy mense kan woon. Maar ons sal goed gewapen wees. Ons sal ons nie onverhoeds laat vang nie. Dingaan mag sluw wees, maar hy het 'n groot ontzag vir die stokke wat vuur spoeg. Jy lyk nie eintlik gerus nie, Cornelis. Die moeilikheid, oom Pieter, is dat ek die gevoel kry dat oom myself nie baie gerus nie. Ja, ek weet dat oom moet voorgee dat alles maklik en voorspoedig sal afloop, maar diep in oom se hart skuil daar tog 'n bietjie vrees. Vrees sal daar wees. Moet daar miskien selfs wees. Maar dis 'n vrees wat tot versigtigheid maan. En hoor as die vrees staan my plig. Ek sien julle. Wie is julle kaptein? Hierdie man, hy is ons kaptein. Hy is te klein vir 'n kaptein. Hy dra 'n kapteins hart in hom. Wat kom julle eintlik hier haal? Ons kom om 'n stuk grond van Dingaan te koop. Ons kom baie ver vandaan. Ons land word klein. Ons word baie mense. En ons kan nie meer goed bestaan nie. Ons sien dat jy groot land het wat sommer leeg lê, van die Drakensberg af tot by die see. Ons wil land van jou koop. Hoe kan jy kom om grond van my te koop? Julle het my volk doodgemaak met die stokke wat vuur spoeg. En toen nog hulle beeste ook gevat. Hoe durf julle dit waag om my land te kom vra? Dis nie ons of ons mense wat 'n ganse volk geskiet en hulle vee gevat het nie. Wie is dat dan? Sikonjela. Sikonjela, sê jy, kaptein van die wetman. Nou goed. Jy sal vir my moet bewys dat het Sikonjela is en dat julle onskuldig is. Hoe moet ons dit bewys? Ek sal die wachters van die vee wat gesteel is en een van my kapteins saam met julle laat teruggaan. Hulle moet al julle vee goed deurkyk. As my beeste nie onder julle beeste is nie, wees dan vir my mense waar my beeste is. Dis goed. Ons sal die beeste vir jou mense gaan wys. Maar ons het gekom om grond van jou te koop en jy sê niks van die grond nie. Die leeuw kan sy kos nie eet voor hy dit gevang het nie. Bring eers my beeste. Dan praat ons oor grond. In die loop van die volgende paar dae, Dingaan, deur middel van sendeling Francis Owen, skriftelik beloof om die gevraagde grond af te staan. Owen waarskie ook vir Retief teen Dingaan se geslepenheid, maar Retief is nou vol vertroue en keer terug na sy laars oor aan die Drakensberg, waar hy Sikonjela dwing om die geroofde vee terug te gee. Retief maak hom gereed vir 'n tweede besoek aan Dingaanse stad, Oom Kungunglovo, waar tydens die finale traktaat tussen hulle opgestel sou word. Oom Pieter, hierdie keer is dit nie ek wat praat nie, baie trekkers voel soos ek. En dit is, Cornelis, dat oom Pieter hier moet bly. Oom kan oom nie weer in die hande van daardie bloeddorstige Dingaan laat beland nie. Ek het onderneem om sy beeste terug te kry. Ek het hulle nou. Nou moet ek hulle terugneem dat ek kan sien die witman is 'n man van sy woord. Maar dis juist die punt, oom. As Dingaan eers sy beeste het, kan ons almal vir sy part na die hoenders gaan. Dis al wat hy wil hê, sy beeste, en dan sal hy ons wegdrywe. Naas toe jy met my oor hierdie dinge gepraat het, Cornelis, het jou gesê die plig staan hoor as die vrees. Het ons dan nie ons lot gevalle aan 'n barmhartige God opgedra nie? En hy het ons die eerste keer behoed en bewaar. Ons mag hom nie nou wantrou nie. Dis nie wantrou nie, oom Pieter. Dis gesonde verstand. Ons mag nie eie wys wees nie. Ons mag God nie versoek. Jy stel het hard, Cornelis. Dis omdat die saak so swaar by my weeg moet. En dink jy by my nie?
Dis waarom ik opdracht gegeer dat ons die berg moes oor. Met Gods genade het ons het recht gekry. Ons het hierdie beloofde land. Hierdie mooi en schoon land met sy groen en sy water en sy vruchtbare aarde van die bergtoppen gesien, Cornelis. Ons het in besit kom neem, volgens een belofte waarvan Sendling Owen getuie was. Nee, Cornelis, ek waardeer jou gesindheid. Sarel sal jy het gepraat, soos jy, maar het ook. Maar ek het besluit. Dit sal net nie deug as iemand anders nou in my plek gaan nie. Maar ek sal een sterk berede escort van vrijwilligers saamneem. Een gewapende ruitermag sal vir Dingaan beindruk. Hy sal skrik vir die mag van die witman. Dit klink alles waar, oom Pieter. Misschien is ons te klein gelovig. Ons kan maar net duim vasthou en bid dat allemaal weer veilig sal terugkom. Maar die benauwdheid hier binnen, as ek net daarvan ontsla kan raak. Retief van sy 70 man met sowat 30 gekleurde achterrijers rij op die morgen van 3 februari 1838 oom Kongonglove en gelid binnen terwijl hulle sarsies as een saluut afvuur en een skeingeveg uitvoer. Die zondag wordt Retief en 5 van sy metgezelle door Dingaan ontvang. Ek sien, die witman het die beeste gebring. Ek het beloof om die beeste te bring. Nou is hulle hier. Nee, dis goed. Nou kan ons klaar praat oor die grond. Ek ken julle nog te sleg. Ek ontvang julle, maar ek weet nie wie die trekkers is nie. Waar het julle geblei voor julle getrekken? In 'n ver land, waar nog baie ander wit mense woon. Hoe kom het julle getrek? Omdat daar die land te klein geworden. Hoekom trek julle so ver? Hoekom het julle nie ander kant die berg geblei nie? Omdat het daar te koud en te kaal is. Daar is geen hout nie. En die water is ook skaars. En is die land wat julle nou wil ruil goed voorzien van hout en water? Ja, as ons die grond kan kry, sal het goed wees. Daar is hout, dorings en water genoeg. Het julle baie vee? Nie meer sodanig baie nie. Want langs die pad het ons baie verloor. Maar ons het daarom genoeg om goed te kan leef as ons een gezonde landstreek kry. Was dit jy wat met Silkaats oorlog gevoer het? Ons het met niemand oorlog gevoer nie. Maar Silkaats het van ons mense vermoor en van ons beeste gevat. En toe het ons teen hom uitgetrek om die vee terug te neem. Waar woon Silkaats nou? Hy het gevlug met sy volk. Is hy dood? Ek het hom nie dood gesien nie. En glo hy leef nog. Het die mense baie van sy vee gevat? Ja, want hy het baie van ons vee gevat. Hoekom woon julle nie in Silkaatse land nie, terwyl julle hom toch daar uitgedreef het? Ons wil nie in 'n ander manse land woon as ons het nie geruil het nie. En Silkaats het gevlug, sodat ons nie met hom oor ruil kon praat nie. Die traktaat is opgestel en onderteken. Deur Retief en Holstep, die tolk, Martinus Oosthuizen, Abraham Greilen en Barend Liebenberg. Port Natal en die omliggende gebied van die Tugela tot by die Umsumwubu en van die see tot die noorde, sover die grond bruikbaar was, was die ewigdurende eiendom van die trekkers. Dingaan het sy merk gemaakt in sy 3 Indunas, Maoro, Yulavusa en Maronda. Retief was volkome gerusgestel wat Dingaan sy goeie trou betref. Die morgen van 6 februari 1838 kom Retief en al sy volgelinge ongewapend die kraal binnen om afscheid te neem. Die koning van die Zulus groet die kaptein van die witman. Dit is den ganse begeerte dat die witmense sal kom en besit neem van die land wat ek aan hulle gegeet. Bring my groete oor aan die witmense en reis baie voorspoedig terug na julle vrouwe en kinders en vriende. Maar dit is goed dat julle nie sal dors word langs die pad nie. Sit, drink bier,
saam met my volk en met my. As ons klaar gedrink het, sal my soldate vir die vermaak van die boere dans. Drink van die bier! Julle brandende kele roep daarna! Oelala! Nie! Amatana! Die! Die nieuwe land is gekoop door verdienste en betaal met bloed. God zal Dingaan niet onbeloon laat nie. Zo het eerwaarde Erasmus met zijn vrouw Susanna gesê. En zo het die beenderen van Retief en sy meise wit geword onder die zon en die wind en die reen van Moordkoppie, terwijl die dag van afrekening stadig nader komt.